Die groot Yukon wildernis, majestueus, kalm, ongerep. 'n Wonderlike plek om in te bly, maar is ook 'n baie geharde land waar alleen die sterkste oorleef. Dit is die plek waar grootse diere stories begin. As 'n jong wolfie begin sy lewe baie onskuldig. Maar mens kon gou sien dat hy 'n spesiale wolf is. Die soort dier waarvan legendes gemaak word. Wel, miskien verdraai ek die waarheid so bietjie. Hierdie is die storie van White Fang. Ag, mamma. Wanneer kom pappa huis toe? Ek's honger. Binnekort hoop ek. Die harde winter maak jag moeilik. Ek het vir pappa gesê hy moet my saamvat. 2 jagters is baie beter as 1. White Fang, jy het nog so baie om te leer. Moenie bekommerd wees nie. Eendag sal jy net so jagter wees soos jou pappa. Ek het my bril geoefen, mamma. Wow! Ha! Oeh, dit sal 'n beerie skrik op die lyf jaag. Regtig? Regtig. Niks nie. Hey, pappa! Mamma sê ek is reg om my eie beer te vang. Sy het, né? Pappa, het jy al ooit 'n beer gevang? Nie opsetlik nie. En wat is dit? Ag, dis niks nie. Wow, 'n oorloglitteken. Wie het jou geslaan? Dit moes 'n groot beer gewees het, né, pappa? Dit kon net sowel 'n beer gewees het. My meer soos 'n boom gevoel. 'n Boom? Ja, seun, 'n boom. Nou, as jy nie omgee nie, sal ek net 'n bietjie wil rus voor ek uitgaan om weer te gaan jag. Ag, One Eye, nee. Vanaand is te gevaarlik. Daar is 'n verskriklike storm aan die broei. Ek kan dit voel. Dit maak my bekommerd. Kies, ek het geen keuse nie. Ons het die kos nodig. Anders te weet ek nie. Moenie bekommerd wees nie. Ek sal gou terug wees. White Fang, jy moet nog slaap, my seun. Maar ek wil saam met pappa gaan jag. Nee, my seun, nie vanaand nie. Jou tyd sal kom. Maar hoe gaan ek leer as ek nooit saam met jou gaan nie? White Fang, moenie so lastig wees nie. Toe maar, Kesh, dis goed so. Terloops, hy laat my nogal aan myself dink, toe ek nog jonk en geesdriftig was om saam met my pa te gaan jag. Maar ek moes ook vir my kans wag, jong. En dit het gekom. Net soos dit vir jou ook sal kom. Maar onthou, om 'n wolf te wees is meer as 'n goeie jagter. Dis jou voorbestemd om 'n leier te wees. Voorbestemd, braaf en sonder vrees. Dis jou voorbestemd, my liewe seun. In jou toekoms lê soveel avontuur, soos die son is jy, net so vol van vuur. Dit is jou voorbestemd, 'n koning sal jy word, 'n leier van jou soort, want dit is vir jou, my seun, voorbestemd. Dis jou voorbestemd om 'n leier te wees. Voorbestemd, braaf en sonder vrees, dit is voorbestemd, voorbestemd. Moet nooit vergeet wie jy is nie, my seun. Jy is 'n wolf. Wees sterk. Wees trots. Baas. Ja. Luister my kleintjie, ek moet gou vir 'n rukkie uitgaan. Maar mamma, die storm. Toe nou, jy doen presies net wat ek vir jou sê. Dis baie belangrik dat jy binne die grot bly totdat ek terugkom. Maar mamma, Geen maars. Dis vir jou eie veiligheid, seun, om hier te bly. Ja, mamma. Nou goed, ek sal binnekort terug wees. Dit is nie regverdig nie. Almal is uit om te jag behalwe ek. Ons is Mamma? Ha! Wat is so snaaks? Jy is. Is jy nie 'n bietjie klein om alleen hier buite te wees nie? Ek was al baie kere buite. Ek kan mos na myself kyk. Ja, sekerlik. Ek kan dit sien deur jou meesterlike aanvaltegnieke op daardie mees gevreesde meid. Jy is definitief tuis hier, Woefie. Nee, dit is White Fang. Dis wat my mamma en my pappa my noem. Wat ook al. Wat doen jy hier in elk geval? Huh? Ek is besig om te jag. Oh. Waarop maak jy jag? 'n Beer. Oh, 'n beer. Vertel my klein Woefie, weet jy hoe 'n beer lyk, hè? Wel, nee, nie regtig nie. Ek het nie so gedink nie. Luister, ek wil jou regtig uithelp. Kom ons sê ek weet waar 'n beer is, stel jy belang? Wat sê jy? Ja. Nou wat verwag jy? Kom, volg my. Kyk, daar is hy. Sjoe, so dit is 'n beer. Jep, Maar hy lyk so klein. kleintjie, baie oorversekerde jagters soos jouself het al die prooi geword van hierdie klein gevaartes. Daardie bietjie wol is die ergste, wreedste, mees gevaarlikste dier in die hele woud. Ek sê jou. Wel. Lekker jag. Nou jongman, gaan jy om jou my te vertel wat jy hier buite doen? Mamma, Ek dog ek het vir jou gesê jy moet binne bly. ek weet mamma het, maar daar was 'n eekhoring sien en dan was daar 'n muis gewees en dan was daar hierdie hasie wat my 'n beer gewys het, mamma, wat ek vir mamma en pappa wil gevang het. Kinders en hulle verbeelding. Beloof om nie daardie gedeelte te vertel. En dis wat gebeur het, mamma. Waar is pappa? Is hy nog nie terug nie? Luister nou mooi na my, White Fang. Daar is iets baie belangrik wat ek jou moet vertel. Jou pappa Gaan nie weer terugkom nie, my seun. Wat bedoel mamma? Hy gaan nie weer terugkom nie. Jou pappa was in 'n ongeluk. 'n Sneeustorting. Pappa, maar moenie bekommerd wees nie, mamma. Ek sal vir mamma oppas. Ek weet jy sal, my skat. Kom. Ons moet gaan. Ons kan nie langer meer hier bly nie. Maar hoekom? Dit is ons huis hierdie. Ek weet, maar hier is nie meer genoeg kos vir ons om te oorleef nie. So ek neem jou terug na die plek waar ek gebore is. Waar mense bly? Pappa het gesê ons mag nooit soontoe gaan nie. Daardie plek is vir honde, nie vir wolwe nie, mamma. Maar ek is 'n hond, seun. Ek weet, mamma. Hulle het kos en hulle sal dit met ons deel. Ons sal net tot die lente daar bly. Ja, reg so, mamma, net tot lente. Mamma, kyk! Wat 'n soort dier is dit dan? Dit is 'n mens. Maar waar is sy pels? Hulle het nie. Geen pels, maar hoe bly hulle warm? En kyk, hy loop op twee bene. Gaan hy nie omval nie? Hy sal nie val nie. Bly hier. Kies, is dit jy? Kies, dit is jy. Waar was jy die laaste paar jare? Wel, wel, kyk net hier. 'n Klein wolfie. Jy is nou saam met die wolwe. Jy is 'n kwaai klein wolfie. En kyk net daai twee groot slagtande. Hulle is so wit. Kom ons noem jou White Fang. Nou goed, kom ons gaan kry kos. Wel, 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 ouens. Kyk wat het ons hier. Wat op aarde is dit? Weet nie, miskien 'n soort muishond, dit ruik so. Dis nie 'n muishond nie, ouens, is 'n soort van wolf. Ja, julle is reg. Dit is 'n wolf. 'n Stinkende, onwelriekende wolf. Luister, wolf. My naam is Lip Lip. En hierdie is my dorp. Gehoor? Kom ek vertel jou eers hoe dinge hier rond werk. Hier doen jy wat ek sê, of jy word dalk net gemerk. Hier is ek ook bekend as die duiwel self. Niemand kan jou red, jy gaan die onderspit delwe. Al die honde hier weet dat jy liewer nie moet poog om verkeerd te trap, ou dier, jy sien die woede in my oog. Luister na my goed en soek liewer nie skoor. Een ding moet jy weet, ek is jou altyd een voor, want ek's die groot man, hoof van, baas van die plaas. Dinamiet sit in my pote as ek veg en raas. En as jy my sien aankom, beter jy laat spat, want ek is die groot man, hoof van, baas van die plaas. Wat ek sê is wet. Het jy my gehoor, Wolfie? Dit werk nie vir my nie. Hy moes dit nie gesê het. Lyk my hy sal 'n les geleer moet word om respek te betoon. Kom aan nou, ons gryp hom. Ha! Dis reg, hardloop na jou mamma toe. Ja, hardloop na jou mamma toe, kry. Toe nou, Lip Lip, weg is jy. Jy kan nie vir altyd agter jou mamma wegkruip nie. Sien jou een of ander tyd, wolf. Mamma, ek hou nie van hierdie plek nie. Probeer om dit gewoon te raak. Dis net vir 'n rukkie. Daar is hy. Mamma, wat is verkeerd met hierdie vleis? Niks nie. Dis gaarvleis. Toe maar, moenie bekommerd wees nie, alles is reg. Maar hy het jou vasgemaak. Dis reg. Dis hulle manier. Wanneer 'n mens jou voer, dink hulle jy behoort aan hulle. Niemand gaan my ooit besit nie. Ek wens ons het nooit ons huis verlaat nie. Psst. Psst. Hey, ons wil jou nie pla nie. Ja, Nee, inteendeel. Ek en my ouens is hier om vrede te maak, soos hulle sê, jy weet, om die been te begrawe. Ja. Waar is die vangplek? Vangplek? Regtig, White Fang. Jou agterdogtigheid beïnvloed my sintuig van wat is die woord? Reuk. Nee, dis die sintuig van reuk. My sintuig van eer. Kom aan nou, White Fang. Wat sê jy? Wil jy een van ons wees? Miskien. Wat moet ek doen? Niks groots nie. Jy moet net vir ons 'n bietjie kos uit daardie tepie steel. Is jy in? Wag 'n bietjie. Steel is teen die wet van die natuur. Het ek gesê steel? Ag, hoe simpel van my. Ek bedoel, leen. Goed, dan gaan ons dit weer teruggee. Reg? Reg. Wel. Goed. Gaan nou. Goed dan. Op 3. 1, 2, 3. Ons leen net die vleis. Julle het my 'n streep getrek. Natuurlik het ons. Wat het jy gedink? Dat ons regtig 'n wolf saam met ons sal laat loop? Jy's nie veel van 'n jagter nie, White Fang. Kom ons kyk of jy goed kan hardloop. Kom aan, ouens, vang hom. Nou is dit tyd vir jou gebede, wolf. 4 teen 1. Jy glo nou regtig aan 'n regverdige geveg, né? Grey Beaver, Grey Beaver, kom onmiddellik uit buitentoe. Ag, hy het dit alweer. Ja, julle weet ons dan My vriende, asseblief. Ek is jammer oor al die moeilikheid. Ek beloof dat hy julle nie weer sal skade aandoen nie. Asseblief, gaan nou terug na julle blyplekke. Hey, wat gaan ek met jou doen, hè? Au. As jy nie vertrou kan word nie, White Fang, moet jy maar sonder jou vryheid bly. White Fang, jy moet probeer om aan te pas. Grey Beaver is besig om baie kwaad te word. Ek probeer, mamma, maar wat help dit? Ek hoort nie hier nie. Ek hoor daar buite. Ons albei doen. Ek wil huis toe gaan. Mamma, jy het beloof ons gaan terug. Mis jy nie ons huis nie? Dis nie so maklik nie, White Fang. Ek gee nie om nie. Ek wil huis toe gaan. Nee. Dit is ons huis. Jy moet dit aanvaar. Nooit. Ek sal nooit hier bly nie. Oh, Iron Eagle, het jy 'n goeie reis gehad, my vriend? Jy is seker 'n bietjie moeg. Ja. Maar ek het net gekom vir die hond wat met die wolwe hardloop. Kom, die hond is aan die ander kant. Hier sy. Fantasties. Sy is joune, my vriend. Haar naam is Kish. Sy is goed geleerd en baie sterk. Ek is seker sy sal voldoende wees vir jou. Mamma! White Fang. Mamma! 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 Gaan terug, White Fang. Mamma! White Fang, gaan terug, ek is verkoop. Mamma! Mamma. Dis erg genoeg dat ek een hond verloor het. Ek is nie van plan om nog 'n hond te verloor nie. Ek wil niks meer probleme van jou hê nie. Leer dit of kry die gevoel hiervan. Verstaan? Nee, was dit? Jou, hey, wag! Kom terug! Brr, miskien was dit nie so 'n goeie idee nie. Maar wat doen jy in my grot? Wat bedoel jy jou grot? Dis my huis hierdie. Ek is hier gebore. Wel, is nou nie meer nie. Ek slaap al die hele winter hier. Maar in elk geval, wie dink jy is jy? Grap jy? Ek is 'n beer. 'n Baie moe beer. Gits, jy's baie groter as wat ek kan onthou, hè? Kyk, oukie, jy sal moet loop. Ek het nie 'n chankende wolf nodig om my wakker te hou nie. Daar is genoeg plek vir ons albei. Moenie eers probeer nie, oukie. Ek het met die eerste sneeulaas geëet. Goed, goed. Ek sal gaan. Dankie vir jou gasvryheid. Ek dink nou weer terug, toe jy hier was. Ag sê alles is reg, en hou my weer vas. Herinnering van die goeie ou dae, is al wat ek het van jou en pa. Nou is ek alleen. Die sneeu sal wel weer val, die son sal wel weer skyn, maar ek sal julle nooit vergeet. Nou moet ek maar vorentoe kyk, na 'n vreemde plek. Moet ek nou terugkeer? Soveel om te sien, soveel om te leer, sou jy dan sê? Wie op aarde sou kon weet hoe die toekoms vir my lyk? Maar ek sal julle nooit vergeet. Nou moet ek eers vorentoe kyk. So, jy het verkies om terug te kom. Dis goed. Maar om hier te bly, sal jy moet werk vir jou kos. Van nou af gaan jy 'n sleehond wees. Eet en rus. Môre sal ons met jou opleiding begin. Sien, ek het jou gesê jy sal terugkom. Kamakastige sterk wolf. Gee pad, lip lip. Goed so, geen probleem. Ek sal maar net dit saam met my neem. Dis myne. Jy het daarvoor gevra, oukie. Nee. Jy het. Dis reg, ouens. Kom aan, ek voel 'n bietjie vergewig vandag. Sien jou later, White Fang. Wow! White Fang, bly by die groep. Kom nader. Ha, net wat jy soek, ek het dit. Poskaarte van Parys, horlosies, sleutelhouers. Kom, laat ons onderhandel. Ek het iets van alles hier, jy kry nie mooier. Goeders vir die suur, poeier vir die vlooie. Ek het kaugom olies en modeplesier. Medisyne boereraad, die klou van 'n dier. Dis iets om te sien as ek goeders verkoop. Jy gaan jou beursie uithaal en nie wegloop. Jy moet tog iets wil hê uit al my goed. Al is dit kasterolie en 'n mooi nuwe hoed. Wel, dis die prys, ek moet jou wys, dit aan jou smous, jou so flous, jy sal dit nou by my moet koop. Ek doen die smousdans en vat 'n kans. Ek doen die smousdans en vat 'n kans. Ek doen die smousdans en vat 'n kans. Ah, mense. Net in die dorp. Ek het so gedink, anders sou jy dit nie gewag het om spasie op my dok op te neem nie. Luister, ek wag net vir my baas om terug te kom, dan is ons weg. Ek dink jy het gehoor wat ek gesê het nie. Ek het vir jou gesê gee pad as jy weet is wat goed is vir jou, wolf. Dit lyk my is 'n probleem my hele lewe lank, dat ek nie weet wat goed is vir my nie. Dis dit. Groot meneer, op jou voete. Niemand praat so met Spike en kom maar mee weg nie. Ja, as jy daarop aandring. Hey, wat? Help! Help! White Fang? Kyk net wat het jy gedoen? Jy het my pragtige stalletjie verwoes. Wag, White Fang. Ek is vreeslik jammer, meneer. Die naam is Smith. Beauty Smith. Asseblief, meneer Smith, laat my toe om vir die skade te betaal. Die skade? Wat se skade? Daar's niks oor nie, man. Kyk, ek sal jou betaal. Hier. Ek het nou net $200 vir my pelse gekry. Vat dit. Dis al wat ek het. Nie so haastig nie. $200 is nie naaste by genoeg om my te vergoed vir my skade nie. Ek sal jou sê wat ek sal doen. As jy die hond vir my gee, dan is die saak afgehandel. White Fang? Nooit nie. Meneer, jy laat my dan geen ander keuse as om jou te dagvaar nie. Nee. Hierdie keer het jy regtig te ver gegaan. Ek is bevrees jy is nou sy hond. Vaarwel, White Fang. Kyk goed na hom. Hy's 'n goeie hond. Ek gaan nou. Ek sien jy verstaan die sweep. Goed. Nou luister jy na my, my hond. Ek is 'n gebore vegter, so. Ek het 'n plan. Jy gaan beklei en ek gaan baie geld maak. Verstaan jy? Kom nou, stap nader. Kom sien White Fang, die wêreld se beste veghond. Hy sal enige hond aanvat. Dankie meneer, dit is $2. Ja, kom maar binne. Hier is baie sitplek. Hy is onoorwonne in 50 gevegte. Later het White Fang gehard geword as gevolg van Smith se mishandeling. Gedrewe deur Smith se gierigheid vir geld, het White Fang die mees gevreesde hond in die ring geword. Ek maak die wetsyfer op hierdie geveg 20-1. Meneere, plaas julle weddenskappe. 15 op die nuwe hond. 50 op die nuwe hond. White Fang kan nie altyd wen nie. Al die weddenskappe is in. Laat die geveg begin. Terug, White Fang, terug. Ons wil nie nou die kompetisie doodmaak nie. Miskien wil ons eendag weer 'n herhaling hê. Goed, julle verloorders, betaal. Kom, laat ons hierdie verloorders nog 'n geveg toe. Dan roep ons halt vir die dag. Moet dit net nie maklik laat lyk nie, anders gaan jy die sweep vanaand kry. Verstaan jy vir my? Meneer, jy is seker nie ernstig nie. Hoekom bring jy nie jou hond terug as hy volgroei is nie? Jy het gesê jou hond sal enige hond aanvat. Cherokee is groot genoeg. Opgee, Beauty Smith? Nooit. Terloops, ek sit die vetgeld op 50 teen 1. Dan as dit 50 teen 1, sê ek jou. Afgehandel. Maak hom dood. White Fang, kry hom van jou af. Wat die duiwel? Staan op en beklei, jou armsalige gek. Jou lafaard beklei. Jy is die enigste lafaard hier rond. Jou lamsak. Hoe durf jy, meneer? Ek is in beheer van hierdie vertoning. Wie dink jy is jy? My naam is Weedon Scott. En ek gaan 'n einde maak hieraan. Plaas jou weddenskap of gee pad, Scott. Of ek slaat jou ook met my sweep. $10 op Weedon Scott. 15 op Smith. $10 op Weedon Scott. Hy is so te sê klaar oor die muur, meneer. Jy behoort hom eintlik te los. Ek sal maar my kans vat. Ja, maar meneer, hy is 'n wolf. 'n Wilde ding. As hy die kans het, gaan hy teen jou draai. Waar dink jy gaan jy met my hond? Jy kan nie net hier inkom en hom vat nie. Hier's $1. Dis baie meer as wat jy werd is. O, jou. Wag 'n bietjie, Smith. Jy skuld my $100. Ja, Smith. Ja, Smith. En 200 vir my. Wag 'n bietjie, ons wag. Hierdie geveg stel nie, hy's onderbreek. Jy probeer net dalk om ons te ontwyk. Ja! Ons stem saam, ons soek vergelding. Jy het nog nie die laaste van my gesien nie, Weedon Scott. Ek sal wel nog met jou afreken. Collie, hoe gaan dit my meisiekind? Ek is bly om jou ook te sien. Kom nou, Collie, ons gaan 'n bietjie geselskap hê vir 'n rukkie. Ai, jy dink nie daaraan om daai ding in die huis in te bring nie? Kom aan, Collie, gee pad voor my. Ek moet 'n plek kry om neer te lê. Ah, daar's 'n plek. Wag 'n bietjie, nie in my bed nie. Hy lyk baie sleg. Hy gaan ons hulp nodig hê. Hy lyk oor die muur as jy my vra. Hou hom dop. Ek wil net verbande en medisyne gaan haal. Jy stink. Ons word nie dalk jaloers nie, word ons? Ek jaloers op meneer Stinkbom, asseblief. Moenie my stamboom beledig nie. Ek is maar net nuuskierig. Ek kan sien jy gaan nie van veel hulp wees nie. Miskien sal dit beter wees as jy van hier af kyk. Nou bly jy hier, Collie, net vir 'n rukkie. Die twee van julle sal genoeg tyd hê om mekaar te leer ken. Dis presies waarvoor ek bang is. Oh, my kop. Waar is ek? In my baas se huis. Wat het gebeur? Lyk my jy was in een of ander geveg gewees. O ja. Nou onthou ek. O, ek sien jy's wakker. Wag. Stadig nou. Laat ek 'n bietjie kyk. Gee pad, beesblaas. Maar jy's 'n meisie. Hey, dis snaaks. Jy het dit agtergekom. Ek kan nie met 'n meisie baklei nie. Dis nie reg nie. Ag, asseblief. Is jy dalk bang jy gaan verloor? Wat is hy van jou in elk geval? Dis my besigheid. Die feit bly staan, hy het jou lewe gered. Hy probeer om jou weer op die been te kry. Ek het nie hulp nodig nie. Goed, daar is die deur. Gaan as jy nie hulp nodig het nie, los ons net alleen. Ek voel 'n bietjie swak op die oomblik. Stadig, Collie. Miskien is hy honger. Ah, die stok. Natuurlik. Ek is jammer, ou kerel. Kyk, ek sit die stok neer. Goed. Geen stok meer nie. Goed so, ou. As jy dan wil gaan, kan ek jou nie keer nie. Jy is vry om te gaan. Wel, nou weet ek waar die spreekwoord so honger soos 'n wolf vandaan kom. Vergeet dit. Nou. Jy's 'n hardkoppige pes, weet jy dit? Wat bedoel jy? Al wat my baas probeer doen was om jou te help. Hy bied vir jou kos aan en in plaas van om dankie te sê, probeer jy hom byt. Dis duidelik dat jy mishandel was. Dis hoekom daar soveel haat in jou is. Hoe sal jy weet? Jy weet niks van my af. Jy is te bang om enige iemand te vertrou. Miskien moet jy weer kyk. Mense is nie almal so sleg nie. Collie, ek is dankbaar vir wat jy en jou baas vir my probeer doen. Kyk. Ek kan regtig nie hier bly nie, hoor. Maar jou wonde, jy is nog nie sterk genoeg om daar buite op jou eie te wees nie. Glo my. Jy wil my nie hier hê nie. Waar gaan jy heen? Ek dink daar bo in die berge. Sal ek jou weer sien, White Fang? Ek weet nie. Miskien. Hoe kan ek jou sê dat ek omgee vir jou en by jou wil bly as jy net sou wou? Waarna soek jy so alleen? Bly dan by my, ek sal jou troos en jou vertroetel. Die sneeu sal wel weer val, die son sal wel weer skyn, en eendag sal jou pyn verdwyn. Ek's hier vir jou, as jy sou wou. As jy sou wou. As jy sou wou. White Fang? Is dit jy? White Fang? Ah! Jou lafaard! Kyk wat het jy aan haar gedoen. Ek het jou gesê ek sal jou terugkry. So hier is ek. Ek het gekom om te kry wat jy my skuld en om jou 'n les te leer. Niemand kry die oorhand by Beauty Smith en kom daarmee weg nie. Niemand. So hier is jou eerste les. Ah! Keer hom! Keer hom! Kry hom af! White Fang, nee. Stop! Asseblief, stop! White Fang, stop asseblief. Jy moet hom laat gaan. Maar jy het seer gekry. Hy het jou ook seer gemaak. Luister, White Fang. As jy hom doodmaak, is jy nooit weer vry nie. White Fang, jy is 'n goeie vriend en 'n ware wolf. Okay, dit is Beauty Smith. Collie, jy sal dit maak, nooi. Bly by haar. Ek gaan net gou hierdie lafaard dorp toe neem. Hoekom het jy teruggekom? Want ek daar in die wildernis besef hoe saai en eensaam my lewe is. Is dit die enigste rede? Nee, nie die enigste rede nie. Nou, en ek hou van jou baas se kos. Kom aan, paps, wys ons weer hoe om te tjat. Ja, papa, wys ons weer toe. Goed so, goed so. Kom staan hier naby my en luister mooi. Wat jy doen, is jy haal diep asem, so. Sien? Dan